menslike krulhare het, as ek iets daarmee wil doen en het bijvoorbeeld mooi wil uitblaas, vat het my omtrent 1,5 uur na 2 ure om het net regheid te kry. Om te voorkom dat jou blonde ombrei haarkleur geel en lelik word, moet jy elke keer voordat jy jou hare styleer, so 'n paar spuite van die Platinum Leave-in Conditioner net op die gekleurde gedeeltes aanspuit. Jy kan jou krulhare reguit blaas in die sweet van jou aangezig, of jy kan dit vir jouself makkeliker maak met die Blou Stryd Lotion wat 'n krulversagter is. Jy het net 'n paar druppeltjies nodig wat jy deur jou hare masseer. En soos jy hierdie krulversagter deur jou hare kam, verloor die krul onmiddellik sy stramheid en die helfte van jou werk is al klaar gedoen. Deesdae kry mens haarblaas salonne waar jy sommer in jou middagetensuur jou hare vinnig kan gaan was en droogblaas. Maak net seker hulle gebruik 'n groot borsel want dit is baie vinniger en jy sal nie laat kom vir werk nie. Die tweede stap in hierdie styleerproses is om hierdie hare nog gladder en blinker te stryk met 'n termiese strykyster. Nou, 'n termiese strykyster word baie warm. 200 grade Celsius is nie enige ou se speelmaat nie en daarom moet jy altyd vooraf die Straightening Iron Protection Shield aanspuit vir beskerming. Wat is krulhare se grootste vyand? Donderweer en vog in die lig. Elke haarkapper ken die waarde van die smoothing silikoon serum. 1 of 2 druppeltjies deur jou hare, seël die vog binne en hou die onweer uit. Om jou hare gladder en blinker te hou vir baie langer.